Kom sluit nou gerus aan by kruispad.com se aanlyn erediens. Wie raak aan wat ander vir my het? Wie sien nie seer wat niemand sien? Wie kyk verby die wonde en maskers? Wie praat vergifnis diep binne? Die liefde gaan dieper as genesing. Die waarheid bring my hart tot rus. Waar ek gedink het ek is verloor, noem nie my kind en hou my vas. Lewe, ek laat los, die handbreek nou. My hoef vas op Jesus gehou. Nie perfectie nie, net elke tree, die genade daar my vorentoe meer. Lewe, ek dink aan lewende water, die maak my hart weer niet van binne af. Jesus, U is my begin en einde, U wat in leer ek regtig leer. 'n Vader wat hart loop, adems oop, nie veroordeel nie maar hoop. 'n ander soort koning, sag en naby, met 'n kruis wat sien, dit is volbring. Ek gee my beheer, ek volg die pad van ondergawe liefde en beweging gesit. Die lewe in my lewe lief. Nou leef ek nie meer net vir myself nie. Lewe, nie dit wat ek doen nie, maar dit wat hier reeds klaar gedoen het. Lewe, wat het opgeslaan, begrafenis leer, die dood verslaan. Lewe, U leer, en daarom weg, 'n nuwe begin, 'n nuwe perspektief. U is my alles, en U leer ek lewe. Goeiedag en baie welkom by Kruispad 24/7 se aanlyn erediens. Dis lekker om saam om God se woord te kuier. Dis goed om uit God se woord te lees en om te luister na wat God vir ons elkeen wil hê. Sy woord is ons rigtinggewer, ons wyser. Dit leer ons sy wil vir ons lewe hier op aarde. Nou ek vermoed, dis hoekom jy nou hier sit en dit is om te hoor, wat wil God hê? Hoe wil God hê, moet jy daar in jou alledaagse lewe gaan leef? Ek bid en ek hoop en ek vertrou dat die Gees ook vandag in jou hart sal wil en jy anders daar sal opstaan. Dis hierdie selfde God wat jou nou kom groet en vir jou sê, baie welkom. Kom wees tuis in my teenwoordigheid. Hier skenk ek vir jou vrede en vreugde oor genoeg. Vriende, ons is besig met 'n reeks met die naam van lewe. 'n Lewe met 'n uitroepteken. Hoe kan ons 'n lewe leef flatbox, waar ons oorloop van vreugde, waar die vrede se stilte oorverdowend is? Is dit moontlik in 'n woelige lewe soos vandag, waar ons so aan die hol is?
Ja, verseker, dit is moontlik. Jesus het dit vir ons kom moontlik maak. Hy het die obstruksie wat daar tussen ons en God was, uit die weg uitkom haal. Die straf wat daar vir ons in die oë gestaar het, as ons daar in die hemel, in die hofsale sou opdaag, het hy op sy skouers geneem. Die swaard wat oor ons koppe gehang het, as gevolg van dit wat ons so verkeerd doen, hierdie swaard wat die uitroepteken agter ons lewe kom steel het hy namens ons aan die kruis gevat. Jesus het dit moontlik gemaak om 'n lewe te kan leef vandag, 'n lewe wat 'n uitroepteken agteraan het. En dit is moontlik. Ons moet eers net, het ons al reg aan die begin gehoor, die handrem gaan losmaak. Daai dinge wat pla, moet ons gaan uitvirk en gaan van ontslaa raak, sodat ons dit nie ons spoed breek nie. Ons het almal die potensiaal van 'n lewe met 'n uitroepteken. Ons moet net sorg dat die onkruid wat so lekker welig vir ons versmoor, uit die pad uitgetrek word. En dan moet ons ook weer en keer op keer weer 'n hercommitment, het ons gehoor in Nata sê, aan Jesus kom maak. Ja, om die lewe te kan leef, moet ons vir Jesus die hoof van ons lewe maak. Maar soms is dit nodig dat ons net weer terugkeer na die 101 van kind van God wees en seker maak dat ons is nie pad af nie, maar ons volg vir Jesus. Nou vandag gaan ons met ons reeks van 'n lewe met 'n uitroepteken so half vervleg word met die tyd van die kalender van die kerkjaar waarin ons nou is. Vandag is die eerste dag van Lydenssondag. Ek van hierdie reeks op pad na Paasfees. En ek moet altyd gaan seker maak as ons nou weer hier kom, nou wat is dit? Nou die lydenstyd is die 40 dae voor Paasfees waar die kerk ons doelbewus saam met Jesus stap op pad na die kruis toe. Die 40 dae, 40 herinner ons na die 40 dae van die Israeliete in die woestyn, die 40 jaar van die Israeliete in die woestyn. Ons dink aan die 40 dae wat Moses daar op die berg was om die gebooie te ontvang. Ons dink aan Elia se 40 dae se reis en natuurlik ook Jesus se 40 dae in die woestyn waar hy deur die duiwel versoek is. En dit is waar ons vandag gaan stil staan. Maar hoekom die kerkjaar? Hoekom hierdie kalender wat ons so volg? Omdat ons vergeet. Ons raak so besig in ons lewe en ons jaag so die dinge na, dat ons nie meer op Jesus fokus en op hom korrel nie, maar eerder op die ander dinge. Ons stap die lydenstyd dan nou juis om weer tyd te maak vir Jesus, om weer in Jesus se voetspore te stap, om hom weer die hoof van ons lewe te maak. Ons leef van sterf in onsself, om weer toe te laat dat die Gees deur ons werk, liefde deur ons werk. Ons leer om saam met Jesus te stap deur die woestyn. Ons leer van die realiteit van die duiwel en die realiteit van versoekings. Dalk is dit juis 'n realiteit in jou lewe waar versoekings om elke hoek vir jou sit en wag. En dit jou keer om 'n lewe te leef met 'n uitroepteken. En daarom wil ek jou uitnooi om stil te raak en saam te kom luister na hierdie welbekende verhaal van Jesus in die woestyn.
Vader, dankie dat U ons God is, ons liefdevolle Vader. Wat beteken dat ons is U kinders. Dankie vir die status om kind van God genoem te kan word. Vader, ons kry dit nie altyd reg nie. Partykeer val ons en ons duik in die hek. Want ons luister nie na U nie, ons luister na ander goed, ons volg die wêreld se reëls. En daarom, Here, vandag voordat ons beginne, wil ons sondes kom bely en sê ons is jammer. Ons is jammer vir die voetfoute wat ons maak. Dankie vir Jesus wat dit vir ons moontlik gemaak het om ons sondes te bely en te kan weet, U is getrou en regverdig om ons alles te vergewe. Daarom vra ek ook, Here, vergewe die bedienaar van die woord se sondes. Kom breek U woord vir ons oop. Amen. Kort na sy doop het die Heilige Gees Jesus na die woestyn toe laat gaan. Daar moes hy deur die duiwel op die proef gestel word. 40 dae lank het Jesus niks geëet nie. Hy het toe honger geword. Dit was natuurlik net die geleentheid waarop die duiwel gewag het. Hy het vir Jesus kom sê, kyk, as jy regtig God se seun is, sê dan vir hierdie klippe om in brood te verander. Jesus het egter dadelik 'n antwoord vir Satan gereed gehad. Daar staan in die Bybel geskryf, 'n mens leef nie net van brood nie. Nee, 'n mens leef van alles wat God sê. Daarna het die duiwel Jesus na Jerusalem toegevat. Daar het hy hom op die hoogste punt van die tempel laat staan. Hy sê toe vir Jesus, bewys dat jy regtig God se seun is. Spring nie af. Daar staan mos in die Bybel geskryf, God het vir sy engele gesê dat hulle jou moet beskerm. Hulle sal jou op hulle hande dra, sodat jy nie eens jou voet teen 'n klip sal stamp nie. Toe sê Jesus vir die duiwel, ja, maar daar staan ook in die Bybel geskryf, jy mag nie die Here jou God uittart nie. Die duiwel was egter nog nie klaar met sy versoekings nie. Hy het Jesus na die top van 'n baie hoë berg gevat. Van daar af het hy hom al die lande van die wêreld gewys met al hulle glans en rykdom. Toe sê hy vir Jesus, dit alles is joune. Ek gee jou al hierdie lande op 'n skinkbord. Daar's egter net een voorwaarde. Buig gou voor my en aanbid my as jou God. Daarop het Jesus skerp gereageer. Gee dadelik pad van my af, Satan. Die Bybel sê, jy moet net die Here as jou God aanbid. Hom alleen moet jy dien. Na hierdie woorde het die duiwel Jesus uitgelos. Baie engele het toe na Jesus toe gekom. Hulle het hom versorg met alles wat hy nodig gehad het. My eerste vraag aan die teks was, hoekom moet Jesus deur die woestyn gaan? En was dit nie eintlik, dit was nie dat hy verdwaal het en per ongeluk daar uitgekom het, die Gees het hom soontoe geneem. Die pad na die kruis loop deur die woestyn. En dis waar vir ons ook waar. Daar kom woestyntye.
Tye waar ons net nie eers weer moet tot stilstand gedwing moet word om te herbesin, seker te maak dat ons is op die regte pad. Woestyntye is daar vir afsondering en vir stilte en vir voorbereiding vir dit wat ons moet doen. En daarom moet ons baie keer gaan stil sit en in die woestyn gaan stil raak. Woestyntye is nodig vir 'n suksesvolle reistog en om uit te kom daar waar God wil hê ons moet uitkom. So, in plaas daarvan om 'n mens se speelgoed uit die kat uit te gooi wanneer ons in 'n woestyn sit en te vra waarom nou weer dit, hoekom is ek nou alweer hier, moet ons dit eerder omarm en die Heilige Gees toelaat en vra om ons daardeur te lei, soos wat hy vir Jesus gelei het deur die woestyn. Soms is die stilte nodig om ons te vorm en om ons weer te seker te maak dat ons is op die regte pad. Ek weet, dit is nie maklik nie, maar dit is 'n teken van Christelike volwassenheid om toe te laat dat hierdie seisoen waarin ons nou is, ons vorm. Om 'n lewe met 'n uitroepteken te leef, moet 'n mens soms gaan stil word in 'n woestyn. Maar hoekom moes Jesus daardeur gaan? Nou daar is 'n paar redes, en een is verseker dat Jesus moes net soos die Engelsman sê, to set the record straight. Hy moes net eers vir die duiwel kom wys wie's baas. Verseker sou die bose ou nie gehou het van Jesus wat op die aarde is nie. Verseker sou hy dit vir hom heeltyd wou nagmaak. Maar hier aan die begin van Jesus se bediening, kom trek Jesus so 'n duidelike streep in die sand. Maak nie saak, duiwel, wat jy my aanbied nie. Maak nie saak hoe rooskleurig jy vir my die prentjie maak nie. Ek gaan jou elke keer pak gee. Ek gaan nie ingee vir jou versoekings nie. Jy kan maar doen wat jy wil, maar in hierdie hek gaan ek nie duik nie. Die duiwel blaas sommer nie maklik die aftog nie. En daarom 3 keer probeer hy sy luck. Die eerste een, toe Jesus erg honger was. Ek bedoel, vir 40 dae het hy niks geëet en dan raak 'n mens woes honger. En dis in hierdie tyd wat die duiwel kom en vir Jesus versoek met 'n vraagie oor vars gebakte brood. Hoe slinks. Die omstandighede nou so perfek vir Jesus se voet om te gly en dalk in die hek te duik. Maar Jesus se voet gly nie. En miskien moet ons net gou hierso vir so 'n oomblikie die pas markeer. Jy wil nie dalk in hierdie lydenstyd waar ons saam met Jesus op pad is na die kruis ook vas nie. Nou hoekom vas 'n mens? Ons vas om 'n ruimte te skep om Jesus te hoor. As jy erns wil maak met jou geloof en die lewe om in die lewe te leef met 'n uitroepteken, kom vas saam. Nou vir jaar gaan ek self nie iets vir my ontneem soos sjokolade of suiker of koffie of wyn nie. Maar ek gaan eerder van my tyd op sy sit, vas. En ek maak 'n afspraak om elke dag by God uit te kom, sodat ek kan hoor wat hy vir my wil sê. Ek gaan intentioneel elke dag daar op 'n plekkie sit, tyd op sy sit, wat my vastyd saam met God is. Nou hiervoor gaan ek 'n app gebruik, Lectio 365. Dit is so 10 of 15 minute stil meditasies. Ja, ek sukkel. Dis my uitdaging om te konsentreer. Maar as my kop weer hol in 'n plek terwyl ek besig is, dan stop ek en ek rewind en begin weer daar waar ek die plot verloor het. Maar hier hoor ek God se stem vir my lewe. En dalk het jy ietsie anders wat vir jou werk, een of ander app of kruispad of iets wat vir jou help. Maar ek wil jou uitnooi om hierdie lydenstyd, hierdie 40 dae saam met ons te vas. Terug by die woestyn. Nou die tweede versoeking van die duiwel is eintlik ook so half onbeskof. Hy neem vir Jesus
Nie na enige hoogte toe nie. Nee, na die tempel toe, na sy vader se huis toe. Kyk, die duiwel, hy is am slinks, en hy ken nog sy Bybel ook. Hy sê vir Jesus, dat as hy daar afsprang, sal hy mos niks oorkom nie. Want, in Psalm 91 vers 11 staan daar, dat God sy engele sal stuur, om te keer dat hy seer kry, en hulle sal vir hom op hulle hande dra. Maar Jesus lag eintlik so vir die duiwel in sy mou, vir wie hierdie teksvers heeltemal uit sy konteks uit aanhaal. Maar die ou is nog nie klaar nie. En hier kom hy by die klimaks, die derde versoeking. En hy speel al sy kaarte. En dit gaan oor wêreldheerskappy. Maar eintlik raas die bose ou se kop, want dit alles, die hele wêreld behoort eintlik aan die koninklike familie. Maar ek vermoed, die duiwel kom met hierdie een, want dit is so half 'n shortcut, en Jesus hoef dan nie by die kruis uit te kom nie. Hy kry die wêreld, hy kry alles, maar sonder die kruis. Maar Jesus maak egter nie 'n voetfout en duik in die hek nie. Die hoofrede hoekom hy nie eens daaraan dink nie, is dat hy elke keer die Bybel nader trek. Let wel, Jesus gaan nie in 'n redenasie in nie. Hy improviseer nie. Hy gebruik nog minder sy eie woorde. Jesus maak nie sy eie stories op nie. Nee, met elke versoeking trek Jesus elke keer die woord van God nader. Jesus weet watter krag daar in die Bybel is. Dis woorde wat vas staan en enige aanval, enige versoeking om te duik in die hek uit die weg uitrem. Selfs die duiwel het nie eers antwoorde op dit wat uit die Bybel uitkom nie. Nou, versoekings kom altyd met verdraaide woorde. 'n prentjie wat geskep word van 'n pie in die sky, maar so ver van die waarheid af. Jy is honger, maak brood. God beskerm jou, jy moet net spring. Jy gaan regeer, buig net. Satan gebruik logika, maar Jesus gebruik die waarheid. Die waarheid uit die skrif. Nie om die logika te verstaan nie, maar om te hoor wat God sê daaroor. Ons moet dit vir mekaar sê. Die duiwel loop nog hier rond, soos 'n brullende leeu. En sy angel is getrek, maar hy maak nog moles. Hy is in realiteit wat ons spoed gaan probeer breek. Hy gaan die handrem probeer optrek en ons spoed breek, sodat die uitroepteken agter ons lewe gesteel word. Dis wat hy gaan probeer. Hy gaan jou probeer pootjie, sodat jy in die hek duik. Dis sy styl, dis sy manier van doen. Dis sy stuk toerusting waarmee hy mense trip en hulle woes val. En ek vermoed, ons almal het al een of ander tyd in die hek geduik. En daarvoor kan ons die littekens wys. Omdat ons geluister het vir die krom woorde van die duiwel. Van, ons moet sukses najag, sonder karakter. Ons moet dalk vinnig bo uitkom, al kos dit wat. Ons moet ons identiteit bou op dit wat ons doen, op dit wat ons reg kry. Dalk was dit digitale verslawing of seksualiteit sonder verantwoordelikheid. Dalk het die duiwel jou versoek met geld. Dalk morele relativering, waar ons maar enigiets doen, want almal doen dit. En so kom ons elkeen en is ons maar saggies ingetrek in 'n wêreld van versoekings. En het ons vergeet om te gaan kyk, waar wys God vir ons die antwoord. Toe ons weer sien, toe daag die versoeking net op. Versoekings is 'n realiteit. En ons sal moet gaan seker maak, dat ons nie hier getrip word nie. Dit voel vir my, of die duiwel baie keer ons spoed kom breek, deur ons op een of ander manier in die hek te laat duik. Soms weet ons,
sommer uit die staanspoor dat dit is nie reg nie. Ander versoekings is weer meer subtiel. Maar maak nie saak uit watter hoek uit die ou bed nie. Ons moenie daarvoor val nie. Ons moenie in die hek duik nie. Volg eerder in Jesus se voetspore en gaan kniel by God. By hom is 'n lewe met 'n uitroepteken moontlik. Jesus het dit vir ons moontlik gemaak. Versoekings kom op verskillende maniere. Party kom subtiel, party kom sommer so by die voordeur ingebars. Maar wanneer ons, soos die Engelsman sê, ingetune is op God, wanneer ons in sy woord is, dan sal ons nie in die hek duik nie. Want God sal vir ons sê, hoe ons hierdie versoeking moet sy stap. The Spirit led you to the desert sand, not lost but sent by the Father's hand. The road to the cross through silence red. In the wilderness you showed how a sun will stand. You did not bend when the voices came. You did not stumble in hunger or pain. You drew a line in the shifting land. I choose my Father, here I stand. Not by opinion, not by might, but by the word that stands in the light. We stand firm in Jesus' name. He has overcome. He keeps us strong. We will not choose the easy road. We won't trade truth for what seems fast. we follow in his footsteps now, Standing bold because he makes us strong. When the world cried out, prove who you are. You chose obedience over applause and stars. When power was placed before your eyes, you chose the cross, liberate our prize. You showed us worth is not what we do, Not how high we climb or how big we seem. you taught us surrender is greater than control. True strength is found in yielding our soul. The world says jump, But you say trust, the world says show it. but you say Just stand firm in Jesus' name. He has overcome. he keeps us Strong. We will not choose the easy road. We won't trade truth for what seems fast.
Ek wil jou weer aanmoedig om in hierdie 40 dae iets spesiaals te doen. Elke dag. Om God se stem te hoor. Om in sy woord te gaan luister wat hy vir jou wil sê. Ek bid dat jy in hierdie reis van 40 dae nader sal kom. God se woord beter sal hoor. En dat hy jou sal help om nie toe te gee en in 'n hek te duik van versoekings nie. Mag jy 'n wonderlike week hê. Ek wil graag ook die seën van die Here oor jou bid. Mag die liefde van God en die genade van Jesus en die nabyheid van die Gees jou help, jou lei om nie in die versoekings se hek te duik nie. Amen. 'n Vader wat hardloop, arms oop, nie veroordeel nie, maar hoop. 'n ander soort koning, sag en naby, met 'n kruis wat sê, dit is volbring. Ek gee my breë, ek volg die pad van ondergawe liefde en beweging gesit. Die lewe in my lewe nie. Nou leef ek nie meer net vir myself nie. Lewe nie dit wat ek doen nie, maar dit wat hier reeds klaar gedoen het. Lewe wat het opgestaan, begrafenis leer, die dood verslaan. Lewe, leer, en daarom er 'n nuwe begin, 'n nuwe perspektief. U is my alles.